Dis Huisgenoot Blokraaibestes waar ons elke week oor drie rondes drie deelnemers se Afrikaanse woordeskat en taalkennis op die proef stel om te kyk wie uiteindelik blokraai koning kraai. Ilse knik haar kop. Jy het 10 uit 10 met 'n goue ster by juffrou Ilse. Kan ek punt kry? Dis daai breekdeel van 'n Ek en sy weet dit miskien altyd, maar sy sê daai klein bietjie van jy sê daai spoed. Mense, kyk saam elke maandag om 9 op Via. Maskers. Maskers is